kan ons aangaan na zoiets? Wat anders moet ons doen? Ons kan weggaan. Ek bly net hier. Maak op. Lees. Ons het albei nodig om het te hoor. Ek wonder, Esterkie, of jy ten die tyd wat jy hierdie lees al verlief was. Daai verliefdheid wat jou kop skoon weer mekaar. Die Engels is op ons voorstoep. Ons kan ons verloor. Karel vertel oor die lewe in die veld, oor die Engelse wat Heilbron beset het, totdat dit in die lentetyd van 1901 ook ons story geword het. Ons was dogters van die doodskampe. Weke het verby gegaan en ons sit nog steeds hier binnen die kamp. You know how much trouble your fathers have caused your family. Back to your tent, now! My story is jou story en jou kinders en kleinkinders story. Wanneer jy in die stof lê sonder hoop, sonder moed, staan op.